Ons is bezig met een reeks, wat ik noem die wet van hierdie huis. Ek vraag vir u, kry die vorige boodskappe, kry dit op CD, daar by Wynand, of gaan luister dit op YouTube. Want hierdie is, ek ervaar rarig, dit is die woord vir ons, en vir die kerk, vir die jaar wat voorlê. Daar is sekere dinge wat jy nie gaan kon oorwin, uit jouself uit nie. Daar is sekere dinge wat die Here sê, dat jy, hy gaan jou, dinge jou pad langs kom, jy gaan het nie kan doen uit jou eie uit nie. Jy het baie afgeslaan in jou verlede, het jy baie geleen en gesteun op jou inzichte. Maar God sê, daar kom daar, en daar kom dinge jou kant, wat God sê, jy gaan het net met my oorbrug. En dit is hierdie woord, die wet van hierdie huis. Ek in Esegiel 43, en ek gaan net weer so recap doen, is dit dat, dit is die wet van die huis. En sê die, as gevolg van dit, van die wet van hierdie huis, op die top van die berg sal die hele gebied rondom hoog heilig wees. Kyk, dan sê hy die rol, kyk, dit is die wet van die huis. En ek gaan dit, ek recap dit, want daar is baie keer nuwe mense wat inkom. Maar vir die van u wat dit die vierde keer hoor, ek wil hê dat dit al hoe meer moet insink in jou gees, dat as ons in Oktober, November kom, dat dit nog in jou gees sal wees hierdie ding. Kyk, hier is die wet, wat in vers 13 kom. Dit is die wet wat gedoen moet word. Dit verlede week gesê, dit is soos, as jy een plan het, een huisplan, aan die rechterkant onder, of iewers aan die onderkant, is daar die sleutel van hoe jy die plan moet lees. En dit is wat hy hier sê, dat dit is die afmetinge van die altaar. Dit is die afmetinge van hierdie altaar, hierdie huis, hierdie tempel wat gebou moet word. Dit gaan in elle wees. Nou, oral in die Bybel is daar gebruik gemaakt van meettoerusting. Nou, die meettoerusting wat gebruik was daai tyd, was die volwassen man sy arm van sy elmboog tot by sy boopunt van sy vinger. Dit is 'n L. Nee. So oral was dit die maatstaf wat in die Bybel gebruik was. Nee. Maar hier is die enigste plek in die Bybel waar die maatstaf aangepas word. Hy sê dat in hierdie opsig, die wet van hierdie huis sal wees, dat die L gaan nie een gewone L wees nie. By hierdie L gaan daar een handbreedte by wees. So dit gaan die L wees plus een handbreedte. Handbreedte daai tyd was gewees tussen hierdie vier vingers. En dit is snaaks. Want die ding is, een L, as jy gaan meet by jou arm, is daar precies 6 handbreedtes wat in een man se arm inkom. 6 handbreedtes. Nou, wat is die getal van 6? 6 is die getal van die mens. Ek het ook in die eerste keer gesê dat die woord wat gebruik word vir hierdie gedeelte van die mens se hand, kan ook vertaal word as die moeder van jou arm, van die mens. Want dit is hierdie deel van jou arm, wat jy het gedagtes, maar dit is hierdie arm wat geboorte gee aan jou gedagtes. Dit is hierdie ene wat die moeder van jou lichaam is, want hy gee geboorte aan, dit wat jy gedink het hier, jy skep met dit. Maar God sê, die wet van hierdie huis, die 6 handbreedtes, is nie genoeg om hierdie in te bou nie. Jy gaan nog 'n handbreedte by nodig hê. En wat is die getal van 7? Is God se getal. So dit beteken, dat God, die wet van hierdie plek, nou vra ons, ek hoop dat dit jou motto is van hierdie jaar wat voorlê, en jou besigheid, en die motto van jou huwelik, die motto van jou verhouding met die Here, die motto van alles wat jy aanpak, nee, dat jou motto sal wees, die wet van hierdie huis sal wees, ek soek, 7 handbreed is. My hand sal nie genoeg wees om dit te kan doen. Mag dit jou nou wees. Nou daar is baie dinge wat ons pad langs kom. En wat vir die normale mens is dit
Ek weet nie hoe om hier uit te kom nie. Dit is 'n onmoontlikheid, ek weet nie wat om te doen nie. Maar ons wat die Here ken, ons wat die Here dien, wie weet, maak nie saak hoe donker dit lyk nie. Het eind ouwe til, the fat lady sings. Dit is nie oor, voor het nie oor is nie. Vooral vir ons as Christene, dit lyk vir jou 'n onmoontlikheid. Die mense kyk na jou, hulle sien jou omstandighede, hulle sien wat jou kant langs kom, hulle sien wat in jou lewe gebeur, en hulle wonder, is daar 'n manier wat hierdie ou gaan opstaan uit hierdie ding uit? Maar jy moet weet, as jy te doen het met 'n kind van God, ons as bloedgewastes het 'n X-factor. Ken julle daai? Jy weet, dit is daai ding wat jy op jou sleeve het. Dit lyk onmoontlik, maar hier aan die einde, dan haal jy hierdie special ding uit. En dit maak dat jy eers oor die wenstreep kom. Elkeen van ons het dit in ons lewens. Ek wil vir julle 'n voorbeeld gee. Van iemand wat sê, I will never give up. Ek gaan nie opgee nie. Maak nie saak hoe donker dit is nie. Ek het God aan my kant. Daar is 'n ekstra handbreedte in die normale sin van die woord met hierdie 6 handbreedtes gaan hy dit nie maak nie. In die 1993. Nou ek weet nie wie van julle ken of kyk American football nie. Hè? Ek sien dit so nou en dan op die TV. Maar ek love American football. En in die 1993 seisoen het die Buffalo Bills gespeel teen die Houston Oilers. En in voetbal het jy die quarterback. Dis die ou, onthou jy ken die defense ouens wat voor staan. Hulle staan so en dan hat en dan moet jy die ouens keer. Julle ken daai deel. Ken jy? Ja. En dan is daar ou wat die bal gooi na die ou wat agter staan. Dit is die quarterback. Dis die ou wat dan die bal vat en hy gaan en hy kry vir hom spasie en dan is daar hardlopers wat gaan en dan moet hy 'n touchdown kry. Ag hy moet dan 'n hy moet dan gooi en dan moet die ou hom vang. Nou hierdie quarterback van die ouens van die Buffalo Bills, hy het die vorige week het hy 'n bietjie seer gekry, maar hy was toe fit verklaar vir hierdie game. Maar in die helfte, toe dit halftyd is, toes hierdie span 31 punte agter. 34-3 is hulle agter. En die head coach sê toe, okay, ons gaan die quarterback halftyd afhaal, laat hy rus. Want hierdie game gaan ons gooi. En hulle stuur toe die replacement quarterback op. In die naam van Frank Reich. Maar die ou het 'n mentaliteit van die coach sê, kom ons gooi die game, ons laat hom gaan. En hy sê vir die coach, we'll give them nothing. We'll give them nothing. En dit word opgeteken as die greatest comeback in die geskiedenis van voetbal. Dat in overtime wen die Buffalo Bills met 3 punte. Dis 'n comeback. Dis iemand wat al die odds is teen jou. Wat moet jy hierdie week face? Want die odds is totaal en al teen jou. Die mense kyk na jou en sê, dit is verby. Maar wie weet? God is aan jou kant. As jy sê, ons gooi hierheen maar, dis ok, dan is dit wat sal gebeur in jou lewe. Maar die Here sê, hey, ek wil hê dat jy jou huis moet bou, jou besigheid moet bou, ek wil hê dat jy jou gesondheid moet bou, op daai ekstra handbreedte. Never give up. Maak nie saak wat jou kant langs kom nie. Jo, en dan is daar 'n klomp voorbeelde in die Bybel. En ek gaan begin met die welbekende ene. En dan gaan ons so om afwerk na minder welbekendes toe. Maar Dawid as 'n sproetgesig seentjie kom en hy kom by die
by die oorlogsveld en hy moet net kos vat vir sy boeties en terugkom. Maar hy hoor hoe 'n groot reus praat en hy hou al vir weke wat hy hulle uitdaag, vir dae lank wat hulle uitdaag en sê kom laat ons veg, wie gaan teen my veg? En uiteindelik, julle ken die story waar Dawid nou, jy weet eers probeer hy die wapenrusting van die koning aantrek, maar dit is te swaar en uiteindelik vat hy maar net en hy gebruik wat eie is aan hom. En wat ken hy? Net sy slingervel. En dan lees ons in vers 45, 1 Samuel 17 vers 45, hy sê, maar Dawid kom, en hy sê vir hierdie Filistijn, hy sê, jy kom daar na my toe, met 'n swaard en 'n spies en 'n lans. Ek kom nie na jou toe met 'n slingervel nie, ek kom nie na jou toe met 'n paar klippies nie, ek kom nie na jou toe met my ses handbreedtes nie, wat ek weet, dis 'n onmoontlikheid vir my om jou te veg. Ek kom met jou, met die extra handbreedte. Ek kom na jou toe in die naam van die Here van die leerskare. Wie se geslagsordes jy uitgedaag het? Wie is jy? 'N onbesnedene. Jy het nie 'n verbond met 'n lewende God nie. En ek wil vir jou sê, jy moet na die omstandighede kyk en jy moet vir hom 'n naam gee en jy moet hom aanspreek en sê, jy het nie 'n verbond met God nie. Ek het 'n verbond met 'n lewende God en ek sal sy handbreedte by myne sit. En ja, ek sal my deel doen, ek sal doen wat ek moet doen, maar ek weet dat God gaan iets awesomes doen en ek gaan 'n oorwinning hier uitstap. Verseker. Verseker. Was die odds teen hom? Hierdie Filistijn was van kleins af groot gemaak in oorlog, in hoe om oorlog te voer. Hy het precies geweet. Wat het Dawid geken? Skaaptaal. Hy het 'n harp geken. Maar hy het sy God geken. Hy het sy God geken. Maar daar terwyl hy, ek dink jy het nogal baie tyd as jy skape oppas, dink jy nie? Hè? Wat 'n geselskap het jy daarso? Hè? Daar diep in die veld, dis net jy. Hè? Ja. Dis hoekom Moses begin hakel het. Hy het vir 40 jaar tussen skape geboer. En jy weet, wat was Moses se broer se naam? Aaron. Nee, dit is hoe Moses hom genoem het, Aaron. En toe het allemaal hom naderend gesê, Aaron. Sy naam is Aaron. Dit is my weergawe, sorry. Maar terwyl jy skape oppas, het jy baie tyd, en ek is dit is daar waar hy homself gevind het, wie hy is in God. En in klaagliedere, 3 vers 24, dink ek dis deel van Dawid se lewe gewees, want hy skryf dit baie in sy psalms. Want die skryf van klaagliedere, hier staan ek het dit also in die Amplified, hy sê, I have hope in him, and wait expectantly for him. I have hoped in him, and I've waited expectantly for him. The Lord is good to those who wait confidently for him. Ons het verlede week gepraat van daai woordjie wag. Is nie van jy lê daar in die gras en dit is daai van jy het 'n verwagting. Ek weet dat God gaan deurkom vir my. Weet jy, ek dink toe Dawid, kyk Dawid het lekker in die gras gelê en hy het 'n mooi verhouding met die Here gehad. Onthou, daai het op 'n stadium 'n leeu gekom teen die skape aan. Hé? Vat die ou sommer net 'n leeu aan. Nee. Maar hy het 'n verhouding met God gehad en gesê dat die Here sê, my vyand, jou vyand is my vyand. Hy sê, Here, hier is my skape. En Here, ek sien dit as jou skape. So, ek gaan teen hierdie leeu aangaan. Aankom, Here, ek vertrou jou nou. So terwyl hy na die leeu toe gaan, dink jy hy het 'n verwagting dat God gaan opdaag vir hom?
Jy weet, het is soos hy gaan naar die leeuw toe, maar hy dink, wat doen ek? Dis hy verwachting, Here, okay, wanneer gaan jy ingryp? Here, enige oomblik nou, enige oomblik, die leeuw is naby. Jy weet, en dit is nie van, Here, ek verwacht dat jy die leeuw sal doodmaak nie. Die Here wil dit deur jou doen. So hy het gegaan en terwyl hy begin om my leeuw, het hy net geervaar, wow, die hande van my, daar is iets sterkers in my nou. En toe het hy oorwin. En toe hy die leeuw oorwin en hy het ervaar hoe die salving van die Heilige Gees oor hom kom, dink hy, wow, dis awesome. En toe later, toe kom daar 'n beer. En toe die beer aankom, toe sê, Here, ek onthou, jy het my gehelp met die beer. Met die leeuw, maar hierdie is bietjie groter, en het is daar weer die verwachting, Here, ek gaan hom aanvat, maar hierdie, jy moet my help, maar hy voel net, alles werk net reg, en hy oorwin die beer, en toe uiteindelik by die reus kom, met wat die attitude het hy na Goliat toe gegaan, ken jy die thuis gedeelte, Wat sê die woord, hoe het hy na die oorlogsveld toe gegaan? Hy het hom gehardloop. Hy het geweet, God het my gered uit die leeuw uit en uit die beer uit, en ek het ervaar hoe die Heilige Gees oor my kom, en ek is nie van, ek weet nie of ek het moet doen nie, daar was a confidence, dat God gaan met my wees. Dis hy waiting on God. In confidence, die waiting van, ek beweeg, maar my focus is op God, dat jy enige oomblik nou, enige oomblik, ek weet, en daarom kom hy met vrymoedigheid, praat met hierdie Goliat, en hy sê, jy kom dalk na my toe, met al daar die wapentuig van jou, en dit het al hierdie mense baie bang gemaakt, maar vir my, my focus is daar by God, my focus is by God, Maar dit is vir my interessant, dat die woordjie daar wat die wag beteken, die confident waiting, nou, is die selfde woordjie wat gebruik word in Genesis 1 vers 9, wat God het gesê, na die waters onder die hemel, hulle op een plek versamel. Die woordjie versamel, is die selfde woordjie wat beteken om te wag op God. Hoe kry jy dit by mekaar? As dit jou pad langs kom, wat die omstandighede lyk vir jou te overwhelming, nee, voel dit nie of jou lewe uit mekaar uitspat nie. Of jou gedagtes all over is nie. Nou die woordjie beteken to gather, to collect, to bind together. Wat het eintlik sê is, as daar die omstandighede jou langs pad langs kom, as dinge te overwhelming is, en dit is wat ons verlede week ook gesê het, dit is net te groot, en het voel of jou lewe uit mekaar uitspat, om te wag op God, is om jou lewe weer by mekaar te bring, om alles weer by mekaar te trek, en om het te versamel, om weer net een te wees, dat ek met confidence, met a single-mindedness, hierdie ding kan aanvat. Want as jou mind hier is, en daar is, en daar is, wie weet, hy wat in twee is, hy wat in twee is, kan nie standhou nie. Petrus, toe hy sak in die grond, in die water, en terwyl op die water loop, sê Jesus vir hom, waarom het jy gehinker op twee gedagtes? Jy moet, as jy groot dinge vir God wil doen, gather yourself, wacht op God expectantly, en wees single-minded oor dit, dan sê, sien die awesome goed wat God gaan doen. Wees single-minded daar oor, dat God gaan 'n extra handbreedte by jou ability sit. Ja, dan lees ek hier, is een tekstvers wat gebruik was om Samgar, ken julle vir Samgar? Nico, jy is een theologische student. Ek meen, jy weet wie Samgar. Ach, baie dankie, ja.
Weet je, ek is nou al een paar jaar pastoor en ek het nie geweet regtig van Sangar. Wie weet van Sangar? En Koos, jy boer. Nokie. Hy was een rigter. Maar daar word een hele een tekstvers gebruik om hom te verduidelik. Nou, Rigters 3, kom ek vertel julle van Sangar. En toe kom na hom, okay, dit was na die vorige rigter, na hom kom na toe van Sangar, hy was die seun van Anat. Wat hy hom? Ja, okay. Wat van die Filistyne 600 man met een osdrijverstok verslaan het. Wat is een osdrijverstok? Hoe is dit julle ooit daai gebruik? Een osdrijverstok is een kort stokje, net so. En dan was hy punt scherp gemaakt. Okay? Met soos een lekker punt, dus een potlood. Maar het is net so lang stokje. Okay? En dan, as jy nou met die os geploeg het, nee, dan het jy nou met die os geploeg, en dan as die ding nou halstarrig is, nee, julle weet wat beteken halstarrig. Ja, dit is as hy stadig begin asemhaal. Nee, as hy nie meer wil trek nie, dan het jy die stokkie, en dan steek jy hom net, en dan gaat hy weer. Jy weet, dit is soos die forts, die ou forts, dat jy eerst die choke moet choke, en dan petrol, en dan double clutch. Jy weet, dit was die osse clutch. Ja, jy sit om een rat so, en dan gaat hy weer. Okay. Nou, Sangar het 600 Filistyne met hierdie stokkie verslaan. En omdat hy dit gedoen het, het hy Israel verlos. Nou vraag vir jou. Ek sê, nou gaan nou weer een boksgeveg iewers wees. Ek het dit iewers gesê. Ek weet nie, ek kyk nie veel van boks nie. Maar sê nou dat die odds teen jou is 601. Het jy jou kans? Huh? Dit is een baie buitenkans hoor. Okay? Maar dit was 600 man teen 1. Okay? Maar hierdie 600 man was oorlogsouwens. Hulle het wapentuig gehad. Nou, Sangar was een boer. Al wat hy geweet het om te doen, is hierdie os net te, kom nou, blommiekie, saarkie, kom nou man, dit is al wat hy kon doen. Wat het hy geweet van oorlogvoer? So dit maak dat die 601, ek dink die ouwens wat die goeders doen, sal nogal sê, nee, dit 601 is te min. Want as het one-on-one is, hierdie ou weet van wapentuig, hy het wapentuig, hierdie ou het net een stok, so wat se kans sal jy hom gee, as het net 1-1 was? He? He? 10-1. Kans, dat hy sal wen. Dit is een buitenkans, dat hy per ongeluk sal val in die ou in die knie gesteek, en dan val hy in hy, man. Jy weet, joh. Okay, so ons gee hom dan 6000-1 kans, om te oorwin. Ons is teen hom. Maar ek is seker van, Sangar, terwyl hy achter hy os was, het hy tyd gehad om met God te praat. En hy het geweet, Here, alles wat ek doen, alles wat ek is, Here, it's not about me, it's about you. Ek is een kind van u, ek is een uitverkorene. Here, en ek dank u dat jy my besigheid seën, my lande seën. Here, hier waar ek besig is om te ploeg. Here, dat jy dit wat ek plant, dat u dit sal seën. So hy het 'n verhouding met God gehad. En as gevolg daarvan, hy ekstra handbreedte, het dit gemaak dat Sangar, omdat hy 600 Filistyne kon doodmaak met 'n stokkie, het die woord versprei en gesê, die Filistyne het onttrek en gesê, weet jy wat, ons los hierdie Israeliete, want as een boer 600 van ons mense kan verslaan, ek wil nie hulle weer mag sien nie. Ek geef julle hierdie voorbeelde, want God is nie 'n aannemer van persoon nie, hoor,
Moet nie denk dat dit is hierdie mense, hierdie groot geloofshelde van die Bijbel wat het oorgekom het nie. God sê dat hy wil my en jou gebruik. As jy net een mentaliteit sal hê, van sê, Here, ek sal nie opgee nie. Here, ek gaan sorg dat jou handbreedte by myne gevoeg word, my fokus is op jou. Dan sal die Here vir jou deur. En Here sal jou besigheid seën. Hy sal jou huwelik seën. Hy sal jou gesin seën. Hy sal alles wat jy jou hande aanslaan, sal geseën en voorspoedig wees. Nie as gevolg van jou ability nie. Doen wat jy moet doen, maar is nie as gevolg van jou ability nie. Dit is as gevolg van daai ekstra wat God in jou wil inbou. Die laaste voorbeeld, en ek hoop hierdie voorbeelde is vir jou een inspiratie, en sê, Heer, as jy dit vir hom gedoen het, as jy dit vir Samgar gedoen het, ons ken hom nie eens nie. Heer, dat jy dit vir my sal doen. In 2 Samuel 23, is een mooi gedeelte, jylle moet bykie daai gaan lees, gaan oor al Davids se helde. En hy praat van Eliaser was een van Davidse groot drie gewees. Die groot drie helde. En hy sê, en hy praat van Eliaser. Eliaser, toe hulle die Filistyne uitgedaag het, wat by mekaar was om te veg, die Filistyne het toen hulle aangekom, weer die Filistyne. Hierdie ons, hulle luister nie, hoor. Hulle leer ook nie. Wat ons altyd sê, as jy nie wil luister nie, nee, dan moet jy maar suffer. Nou ja, toe, die Filistyne het weer gesuffer. Hy sê, so die Filistyne het gekom teen Israel om hulle te veg. Maar die manne van Israel het weggetrek. Hy het onttrek. Hy het gesê, dalk môre, maar nie vandag nie. Want hierdie Filistyne is een bykie baie, hoor. Hierdie Filistynkies, lyk my net aangedeel na hierdie 600 wat dood gegaan het. Maar hulle is nou baie. So die hele weermag onttrek toe en sê, is een bykie overwhelming. Ek dink ons moet ons strategie beplan en ons moet bykie meer ons strategie uitwerk, dat môre kan ons dit aanval. Ok, maar, daar was een Frank Reach in hulle midde. Daar was een Samgar in hulle midde, wat sê dat hy, as God vir my is, wie kan hy my wees? Ek gaan my deel doen, maar ek, my vertroue, my verwagting, my focus, is op die God wie ek dien. Ek gaan vra dat die Here sy handbreedte by myne sit. En hy het opgestaan. En hy het onder die Filistyne begin slaan. Hy het ten minste swaard gehad. Hy was opgelei. Ok. En hy het onder hulle begin slaan. En hy het soveel so, het hy begin slaan en so. En hy het so moe geword, dat na die geveg, kon hulle nie die swaard uit sy hand uit kry nie. Dat was een spasma. Dok, hier nie, jy is een dokter. Daar is een manier wat jou spiere so oor... hy trek in spasma en jy gaan niks daar uitkry. Hy het so moe geword en hy het so geveg met hierdie swaard, nee, dat hulle kon na die tyd nie die swaard uit sy hand uitkry. Dat sy swaard het aan hom gekleef. Hy sê, so dat die Heere, so dat Eliaser hierdie dag een groot oorwinning gekry, wow, wat awesome, ou, wow, hy was seker groot en baie sterk gewees. Dis nie wat die woord sê nie. Hy sê, so dat die Heere daar die dag een groot oorwinning bewerk het. God soek manne en vrouwe in hierdie tyd, wat sê, dat ek sal staan. As jy ongeregtigheid kom, dat ek sal staan, en ek sal aanhou, en ek sal aanhou, en ek sal aanhou, al onttrek wie ook al achter my. Al gaan die luiers, en al gaan die weermag, al gaan die ouwens allemaal weg, ek sal bly staan. God soek daai manne en vrouwe. Wat sê, my focus en my verwagting is op 'n lewende God. Want daar is 'n X-factor in my. Daar is 'n ekstra handbreedte waarop ek my vertroue plaas.
en dat as hulle eendag weer een Bijbel moet skryf, dat my naam daarin sal feature. Dat ek het gestaan. En omdat ek net gestaan het, my verwachting op God was, dat die woord ook sal sê, sodat die Here daar die dag, dit gaan nie oor hierdie 6 handbreedtes nie, dit gaan oor die extra ene, hy kry al die eer. Because for us, it's an impossibility. Dat God daar die dag een groot oorwinning bewerk het, en dan het ek het, en dan het ek nie dit verder geskryf nie, maar die gedeelte net na dit sê, dat die volk het uiteindelijk weer teruggekom, en toe hulle terugkom, het hulle net gekom om te buit. Toe het hy klaar die oorwinning behaal. God soek manne en vrouwe, en hy is nie een aannemer van persoon nie. It can be you. It can be you. It can be you. God soek my man en vrou wat net kan sê, ek staan. My verwachting is op God. En dan hier die welbekende gedeelte, en ek sluit net dit af, Jesaja 40 vers 31. Hy wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hy kry een nieuwe kry. Hy kry een nieuwe krag. Dit is tyd dat ons begin om op God te wag. Dit is tyd wanneer ons, dat ons een bietjie net rustig raak in ons binneste. Dat dit wat so scattered is, dat ons net alles weer ons leven by mekaar kan kry en weer dit kan saambind. En sê, Here, dat my leven net single-minded op jou sit. Nie op my abilities nie, nie op my inzichte nie, nie op my kennis van bezigheid nie, nie op my kennis van hierdie en daarin nie. Hy ding is bezig om te verander. En God het die antwoorde. Kom ons begin. En ons raak rustig in ons gemoed. En ons begin op God wag. Dan gaan ons sien, dat die krag wat ons kry, die krag wat ons kry, nee, Here, ek is moeg, ek kan nie meer nie. En dan is dit asof God sy hand bykom, en hy sê, en ek versterk jou, dat jou nou word nou bonatuurlik. En wie van u het dit nodig in jou leven? Wie voel net te moeg, en afgeplat, en dit is net te veel, ek kan nie meer nie. God sê, kom na my toe, jy wat vermoeid en belas is, jy het verlang te veel gewerk, net op jou 6 handbreed is, dit is tyd, dat jy jou hand in my hand sit, sodat ek die extra handbreedte in jou leven kan losmaak. As jy sê, Here, dis ek, wil jy nie saam met my staan nie? Wil jy nie saam met my staan? Jesus. Heer, Heere, ons kan nie meer net so aangaan nie. Heere, die lewe, Heere, in die stryd van hierdie lewe, raak te veel. Heere, en ons wil net oorgee. Heere, jy sê, kom werp jou bekommernis op my. Ek wil vir jou sorg. Ek wil my handbreedte by jou nou sit. Nog altyd was dit hoe God het beplan het van die begin af. En ons kan nie, dit is een onmoontlikheid, ons kan nie sonder u nie, Here. Help ons, Here. Wees met ons, dit wat hierdie week voorlê, dat ons eerste gedagte sal wees, Here, ek het u nodig, sit die hand by myne, Here, want alleen kan ek nie meer nie. Ek bid vir elke een wat moedeloos voel. Sê, ek voel nie, ek kan nie meer nie. Here, dat u daar sal wees. En dat u bo by ons natuurlike kan sit. En dat mense verbaas sal staan. Hulle het ons afgeskryf. Maar Here, u deurgekom vir ons. Bid het in Jesus naam. Amen.